Goeienaand. Het is lekker om vanavond weer met jou te kan gesels en ek hoop het gaat goed met jou. Ja, die Heere is goed vir ons. So, en dit blyf vir my 'n voorreg om met jou te kan gesels oor hierdie baie kosbare wat noem ek dit studie of wat ook al om die Heere se stem te kan hoor, om met jou te kan deel. Dit so ja, vanavond weer baie interessant, maar kom ons bid eers saam. Dankie Hemelse Vader, wat 'n voorreg is dit om rondom u woord te kan vergader, u woord wat lewendig en kragtig is. Vader, kom help ons, kom lei u vir ons, gee ons ontvanklike harte om te ontvang dit wat u vanavond vir elkeen van ons wil sê. In Jesus naam, amen. Ok, ek is besig om God se stem te kan hoor en dan hoe om God se stem te herken. Onthou ek het so 'n paar weke terug het ek gepraat met julle oor al die verskillende stemme, dis die, wat met ons praat, partykeer wat in ons gedagtes is en nou, hoe kan ek God se stem herken? En ek het gesê daar is 7 goed. Vanaand gaat ek nommer 2, laas week het ek met julle gepraat oor, om dit te toets, hierdie idee of hierdie woord wat ek glo ek van die Here ontvang het, hoe kan ek dit toets, dat het wel van die Here is, want onthou baie keer, is dit nie van hom nie, is maar my gedagtes of is, hoe ook al, hoe kan ek dit toets, dat het wel van hom af, eerste punt is, wat ek laas week gedoen het, stem dit ooreen met die Bybel. Vanaand, ek gaan nie daarop in nie, ek kan laas week sinne luister. Die tweede punt is, maak dit, hierdie woord wat die Here vir my gegee het, maak dit my meer soos Christus. Met andere woorde, is ek, hierdie gedagte wat ek het, laat dit my meer word soos Christus, soos Jesus. Onthou sy doel is, die standaard wat hy het vir my en jou, is dat ons alles sal doen tot eer van sy naam. So, God sê baie duidelik in die Bybel, dat sy doel is om ons lewe te maak soos Jesus in. Met ander woorde, ons strewe moet wees om soos Jesus te wees. So hierdie gedagte wat ek kry, wat jy kry, om dit te toets, is dit, laat dit my meer wees soos Jesus. En nie om God te wees nie, maar om goddelik te wees. Groot verskil. Om heilig te wees, om in sy voetspore te stap. Laat dit my meer, maar laat het my, die gedagte, laat het my maak soos Jesus. Word hy verheerlik deur hierdie opdrag of wat hy ook al gegee het. Met ander woorde, is hierdie karaktereienskappe van hom, is dit in hierdie gedagte? Met ander woorde, om lief te hê, om vreugde te hê, om vrede te hê, om geduld te hê, al hierdie eienskappe wat Jesus gehad het, en daar's nog baie meer, is dit in my lewe, met hierdie gedagte, wat ek glo van die Here afkom, of wat ek wonder, wat van die Here afkom, laat het my wees soos Jesus. Nou, hy sal nooit vir my enigszins iets sê, of laat doen, wat my sal verhinder om daai doel te kan bereik, om soos hy te wees nie. Met ander woorde, dit wat hy, hierdie opdrag of wat hy vir my gegee het, wat ek dink dit kom van hom af, laat het my wees, sodat hy verheerlik sal word. Dit moet my nooit verhinder om soos Jesus te wees nie. So kom ons kyk gou hier in Jakobus 4 vers 3 vers 14. Met ander woorde, Jakobus 3 vers 14. Kom
Hier staan hy, want bittere, maar as julle bittere afguns en selfsug in julle hart het, moenie roem en lieg teen die waarheid nie. Dit is nie die wysheid wat van bo kom nie, maar is aards, natuurlik, duiwels. Want waar afguns en selfsug is, daar is wanorde en allerhande gemeene dade. Maar die wysheid wat van bo is, ten eerste rein. Anders hierdie gedagte, is dit rein? Is dit vredeliewend? Is dit vriendelik? Is dit geseglik? Is dit vol barmhartigheid en goeie vrugte? Is dit onpartydig en ongeveins? En die vrug van die geregtigheid word gesaai in vrede vir die wat vrede maak. Ander woorde, laat hierdie gedagte wat ek het, om dit te toets, laat dit my meer wees soos Jesus is. Dis die bottom line. As dit enigszins hierdie idee of gedagte wat ek het, as dit my wegdryf van Jesus af, weet dit, dit kom nie van God af, daai idee nie. As dit my laat lyk nie soos Jesus nie, dan is dit nie van hom nie. Want hy sal nie vir my en vir jou 'n opdrag of 'n idee gee wat ons nie na hom sal laat lyk nie. Met ander woorde, ons moet in die proses moet ons wees soos Jesus is. Dis ons doel. Met ander woorde, as ek en jy 'n onsuiwe gedagte kry, dan is dit is 'n mens natuurlik, is dit nie van God af nie. Dit wat ek nou gelees het daarso. Sy wysheid is vredeliewend. Met ander woorde, dit is om hom op te bou. Idees van God bevorder harmonie of eenheid meer as konflik. As hierdie idee laat nie eenheid beweeg nie, en dit bring konflik, oppas, wees versigtig. Daarvoor. As jy die idee kry wat konflik gaan bevorder, gaan dit waarskynlik nie van God afkom nie. So, wees versigtig, let op die goed, doen hierdie goed en kyk, want onthou, konflik is nie van God nie. Is dit of waarskynlik nie van God nie. So, wees versigtig, wat dit en die ander, as julle gaan sien, die ander vyf wat ek nog gaan doen, hoe dit in mekaar inpas. So, ons moet dink, wat sal hierdie idee wat ek kry, wat ek nou glo van God, wat sal dit aan mense doen? Sou dit hulle seer maak? Sou dit hulle skade berokken? Aan jou vrou, of jou man, of jou kinders, mense rondom jou? Sou dit hulle opbou of breek dit hulle af? Moedig dit hulle aan of ontmoedig dit hulle? Hou die goed in gedagte om sodat ons dit kan toets of dit van die Here af is of nie. God wil nie vir hulle sê om iets te doen, of God sal nie vir ons iets sê om te doen en in die proses loop ons oor mense en ons leef ons eie wil uit nie. Met ander woorde, wat ek dink as wat ek al baie gesien het al in my lewe is, wanneer mense baie keer so 'n idee kry, dan voel hulle niks vir ander mense nie. Hulle is op hulle eie stasie, hulle doen wat hulle moet doen, of hulle glo hulle moet dit doen, hulle gee nie 'n flinter om wat van die mense rondom hulle nie. Hulle sal oor hulle trap, hulle sal hulle vug trap ook, as dit moet, want hulle glo vas, hulle het by die Here gehoor. Wees versigtig vir hierdie goed, dit is nie van die Here af nie. Maak doodseker, wees onderdanig. As jy regtig God, van God gehoor het, ga jy nie arrogant, wil ek amper sê, spoggerig, dink ek is nou net die man nie, want ek het nou by God gehoor nie.
Sommige mense dink hulle het van God gehoor, maar hulle gedrag wys dat hulle regtig nie optree soos kinders van hom nie. En dan sê hulle baie keer, God het vir my gesê, daarom is jy niks nie, wie is jy om vir my te sê? Mense, wees versigtig, die Heere het ons onthou sy wysheid en hy is vol van genade. So, moenie, omdat jy nou dink, jy het iets gehoor van die Heere, nou is jy net die man of die vrou, of ek is nou net dit, ek is mos nou beter as jy, want ek het by die Heere gehoor. Wees versigtig, mense, toets dit. Die vraag wat ek en jy moet vra is, sou Jesus dit doen? Hierdie opdrag wat ek en jy, wat jy glo of ek glo wat van die Heere afkom, sou Jesus dit doen? En dan strook dit met die Bybel, wat ek laasweek gepraat het oor. Met ander woorde, is dit ooreenkomstig met die Bybel, hierdie opdrag? En tweedens, maak dit my meer soos Jesus Christus. Laat dit my meer wees soos hy. Met ander woorde, kan mense sien in my, maar ek is meer, ek word meer soos hy. En nie my wil nou kom, want ek het gehoor, ek weet nou. En dan sluit ek af met, weer eens hierdie vraag vra, sou Jesus dit doen? Kan verder gaan, wat sou Jesus gedoen het? In hierdie, in my opsig, in jou opsig, wat sou hy gedoen het? En kan ek sê, hierdie opdrag of idee wat ek het, laat het my meer soos Jesus wees. Ons sing die ou koorkie, sy ou koorkie wat ons gesing het, te wees soos Jesus, te wees soos hy, so rein en heilig, so sag en nederig, te wees soos hy, om te wees soos Jesus. Kom ons bid saam. Dankie Hemelse Vader. Here, wat 'n voorreg is dit om 'n kind van U te kan wees. Here, en vanaand buig ons voor U. Here, want ons het U nodig. Help ons om waarlik soos U te wees. Waarlik om te hoor, is dit U plan? Is dit U hart? Hierdie idee wat ek het. Help my en lei U vir ons elkeen om te hoor wat U vir ons sê, om duidelik te kan verstaan, dit kom uit U hart uit. En ek eer U daarvoor, seën en versterk ons elkeen, help ons in ons wandel saam met U. En laat ons wandel sal wees, sodat U verheerlik sal word, sodat U verhoog sal word, sodat U aangenaam, ons aangenaam mag bevind. Ek eer U daarvoor in Jesus naam. Amen. Mag jy 'n mooi aand hê. Die Here seën jou.